wanneer die vruchtebome wit in die blom en die groenvoer geil in die lande staan, in Villiersdorpse wereld in die Weeskaap, is dit tyd vir aksie. Boere wat hooi moet sny, moet wikkel, want die weer speel woerwoer met hulle beplanning. Dit is waarom iemand soos Matjan Viljoen wat self boer en vir ander boere kontrakteerwerk doen, een ratse sonder sukkelsnyer gesoek het. Die machine se werkvermoe, die machine het 'n ongelooflike lekker werkvermoe, en hy sny enige gras of 'n tei is of 'n droog of nat is, hy sny. Hy vaar het absoluut weg. Die Novacut 3507T snyerkneuser sny 3,5 meter wyd en kan tot 14 km per uur sny as omstandighede reg is. Dit gaan echter ook oor die gehalte van die werk. Het is my belangrik om vinnig te werk en jy wil skoon op werk. Dit moet skoon gelyk, jy wil skoon snit hê met ander woorde. En vooral met die hergroei van lucering, as jy lucering gesny het en dan vir die hergroei weer, dat jy vinnig weer hergroei kan kry, dat jy nie die lucering stingel uitpluis nie, maar dat jy hom gelyk afsny, wat belangrik is. Die lemme beweeg baie naby oor die snyerbed en word in plek gehou deur vere. 'N vervangbare wolfram insetsel beskerm die masjien indien die lem sou vasslaan. Die Novacut het rubberkneusers wat ook ontkoppel kan word en 8 tolle met lemme wat in 'n japtrap geruil kan word met 'n hefboom wat op die masjien se gereedskapskassie pas en dan net in die tol ingedruk en gedraai word. Matjan sê die maklike en vinnige onderhoud is een van die hoofredes waarom hy die masjien gekoop het. 'N ander rede is die stewige en robuuste konstruksie en natuurlik die feit dat die Novacut agter, links of regs van die trekker kan loop. Dit is baie lekker want jy kan by op klein stukkies grond waar jy nou met jou spasie beperk is, kan jy altyd 'n vak wat gewoonlik verlore gaan met masjiene wat nie agter die trekker kan loop nie. So jy kan alles uitsny. So jy sny maak 'n baie skoner snit op die hele land. En dan jy kan die masjien skuif, as jy net van een kant af wil sny, kan jy van een kant af sny, of as jy in die ronde wil omsny, sny jy in die ronde omsny. Jy kan hom absoluut uit die trekker uit beheer, precies waar hy moet loop. So jy kan op 'n centimeter om beheer uit die trekker, so kan jy uit. Kontoure werk hy, want het 'n floating bed, wat ongelooflik lekker is. As hy so klippe slaan of iets, lig die bed automaties op, gaan boor die klip en hy sak onmiddellik weer in die ander kant af. Kontak Waltrak vir meer inligting oor die Novacut en die ander hooimaak oplossings in die pottinge reeks.